Hallo, ek is Boer Bosch, ek speel Helgard en ek is ook een van die vervaardigers van Cycling Soos Lente. Ek is so bietjie van 'n wat noem mens dit? Ek is bietjie van 'n pyn in die gat vir Ben, wat gespeel word deur Stian. Ons het glad nie goeie verhouding nie, so ek het 'n bietjie van 'n interessante rol hierdie keer. Dis nie die happy go lucky goofball nie, dis net soos wow, hy's regtig 'n bietjie van 'n idiot. Die storie is die belangrikste deel van 'n film en ek dink wat Stian hier beet het is ongelooflik erg. Is ongelooflik snaaks. Ek is 'n groot fan van comedy en ek en David Jager het die musiek ook hanteer van die fliek. So ek het baie meer tyd spandeer om liedjies te verwerk en om seker te maak die musiek is reg, klink reg, die klank van groen blare pas in met die storie en die ouens klink te goed vir 'n band wat nou net 'n week aan die gang is nie. En dit was 'n flippe lekker proses want ek het seker 7, 8 jaar terug bands afgerig met Rock Spider destyds nog, so om deel te wees van 'n projek waar jy moet akteurs leer, gitaar speel en drums speel. Die musiek is vir my is my karakter op sy eie. Die tipe songs wat ons gekies het om te verwerk en hoe ons gekies het om dit te verwerk. Sê baie van die karakter en die toon van die film. En ons wil regtig iets doen wat nog nie gedoen is in ander films wat musiek aan betref. Dit is lekker om te sien dat die musiek is in 'n film, maar dit is nie 'n musical en sweet. Ons kan 'n egte element vasvang van die karakters en die stories in die film deur musiek. So die musiek is baie meer in die voorgrond as wat dit in ander films is. En ek dink dis baie iets nuuts en iets opwindends vir films in Suid-Afrika. Maak is ook oud of hoe jonk jy is nie, jy gaan die film kan geniet en die storie is reg. So as jy lus is vir ietsie nuuts en vars in Afrikaans en in films, dan dink ek is hierdie fliek vir jou.